Jou daaglikse CLF inspirasie. Goeie raad. Verder broers, wees bly. Streef na die geestelike volwassenheid. Aanvaar vermaaning, wees eensgesind. Leef in vrede en die God van liefde en vrede sal by julle wees. 2 Korintiërs 13 vers 11. Hier aan die einde van sy brief gee Paulus vir die gelowiges van Korinte nog goeie raad. Die eerste was om altyd bly te wees. Hoe kan 'n mens bly wees as jou omstandighede sleg is? Omdat God in ons harte is, kan ek en jy bly wees. Ook moedig hy hulle aan om geestelik te bly groei. Dit geld ook vir ons. Ons moet tog nie soos babatjies in die geloof bly nie. Verder herinner hy hulle daaraan dat hulle bereid moet wees om reggehelp te word. Ek en jy moet dit ook aanvaar as ander ons op ons foute wys. En bo alles, sê Paulus, moet ons met mekaar oor die weg kom en in vrede met mekaar saamleef. Kom ek en jy aanvaar ook vandag die goeie raad van Paulus. Dan sal die God van liefde en vrede by ons wees. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir al die goeie raad wat ek in die Bybel kry. Help my om dit ook uit te leef. Amen.